Goeiedag Afrikaanse Christen in Suid-Afrika, ek is Dr. Ferdie Mulder. Ek gee nie om vir die dokter nie, dit is sommer net 'n titel. Ek het in Nederland 'n doktersgraad in Bybelwetenskap gedoen en ek wil graag vandag met julle gesels oor die formidabele professor Willie Jonker van Stellenbosch, wat ook in Nederland sy PhD gedoen het. En ek het so 'n paar dae gelede iets redelik kontroversieel gesê en 'n klomp vriende het gereageer. Ek het die stelling gemaak en gesê professor Willie Jonker en professor Johan Heyns se droom en model vir universiteitsopleiding en getrouheid aan die skrif en belydenis het uiteindelik misluk. En ek wil graag vanaand so 'n bietjie met julle gesels as julle belangstel daarin om so 'n bietjie meer van Prof Willie Jonker se teologie en sy droom en sy plan vir die kerk te bespreek. Dis baie dieselfde as Johan Heyns, hulle het verskille gehad, maar ek wil graag bietjie daaroor gesels, bietjie van sy werk lees en probeer verduidelik wat ek hiermee bedoel het. Net 'n ekstra voetnotetjie hierby, ek het toe ook 'n paar dae later hier een stukkie geplaas van een theologie student wat by Stellenbosch, waar professor Willie Jonker professor was, die volgende stelling gemaakt het. Hy het gesê, ek het theologie op Stellenbosch studeer. Ons was 16 in my eerste jaar en net 4 het hulle BTH grade klaargemaak. 5 het atheïste geword, ek self het nie verder studeer om my MDiv te voltooi nie. Dit wat ons by die kweekskool geleer het, breek jou geloof af tot niks en maak godsdienst 'n wetenskap. Nou toe ek hierdie lees, toe het ek weer bietjie gaan indelf in Prof Willie Jonker. En sommer net die eerste gedagte, as julle op een of andere manier hierdie boek in die hande kan kry, Johan Heyns en Willie Jonker op weg met die teologie, dink ek julle sal dit so geniet om dit te lees. Vooral die deel wat praat oor die skrif en belydenis en ook hoe dit moontlik is om die kritiese teologie in die universiteit te versoen met die belydenis van die kerk. Nou, kom ek skop sommer net af en probeer vir julle verduidelik hierdie model wat Prof Jonker en Heyns graag vir die kerk die droom wat hulle gehad het, hoe om die kerk so te dien met die teologie dat het die geloof kan versterk en verruim aan die universiteit. So hier skryf hy byvoorbeeld nou dat daar 'n verhouding tussen die kerk en die universiteit moet wees, waar die kritiese teologie beoefen word, en dat die professor dit kan beoefen, maar dat hy ook getrou kan wees aan die belydenis. En hy het op 'n pragtige manier dit so verwoord, maar dan skryf hy ook dat daar 'n verantwoordelikheid op die kerk is om toesig te hou oor die professor. Nou sê hy hierso, byvoorbeeld, die kerk het dus die reg om toesig te hou oor die leer van enige professor in die teologie, al is hy aan watter inrigting verbonde en selfs al onderhou die kerk nie 'n besondere band met die teologiese fakulteit waar so 'n persoon is nie, maar dit spreek egter van self dat die kerk met nog meer nauwlettendheid sal waak oor die leer van die professore in die teologie wat verbonde is aan die fakulteit, dit is nou Stellenbosch, Pretoria, Bloemfontein, waarmee die meeste van die toekomstige predikante van die kerk hulle opleiding dan ontvang. Nou sê hy, wanneer die teologiese opleiding die toekomstige predikante nie vorm tot manne wat oortuigende voorstanders van die ware leer en die belydenis is nie, maar hulle intedeel met allerlei onsekerhede en selfs met afwykende beskouings die toekoms instuur, kan dit vir die kerklike lewe vernietigende gevolge hê. Nou ek kan nog aangaan vir julle 'n paar pragtige goeders lees, maar uiteindelik kom dit dan neer op die vraag en die wat Prof Jonker dan hier op die ou einde vra of dit nog moontlik is om hierdie band te hou. En dan probeer hy aantoon en sê dat die universiteit is die regte plek om die wetenskap te beoefen vir die kerk, en dan maak hy 'n baie sterk saak teen seminariums, omdat hy sê dit as dit ware 'n tipe van 'n geïsoleerde een soort teologiese opleiding is wat nie tred hou met die nuwe ontwikkeling in die wetenskap nie. Maar nou sê hy ook interessant dat dit is 'n uitdaging om die wetenskap by die universiteit en die kerk by mekaar te kan hou. Dan sê hy hier op die laaste bladsy in hierdie hoofstukkie, so dit kan meermale voorkom dat die teoloog nie sy nuwe opvattinge aan die kerklike vergaderinge voorlê soos hy beloof het met 'n legitimasie, beloof 'n professor of 'n predikant dat as hulle met 'n radikale nuwe soort
interpretatie uit die wetenskap voor een dag kom, dan moet hulle dit, voor hulle dit verkondig, eers voorlê aan de synode. Goed soos die opstanding van Jesus, jy weet sy uniekheid, dinge wat baie mooi geformuleer word in die belydenis van die kerk. Nou sê hy, so'n theoloog kan ook oneerlik wees en doelbewus verswyg dat hy tot ander insigte gekom het, omdat hy vrees dat het afgewys sal word, terwyl hy toch intussen voortgaan om sy opvattinge op 'n bedekte wyse te propageer in die kerk. Nou, die interessante ding is dat die kritiese debat in daardie tyd met Prof. Heinz en Prof. Jonker was die kritiese Duitse wetenskap. Nou, daar is baie woorde, ons kan sê dis die hoër kritiek of die historiese kritiek. Ek het sommer besluit om het vir hierdie gesprekkie verleuke, vir ons wat nie baie kennis hiervan het nie, te sê die kritiese Duitse wetenskap. En daai spanning tussen hierdie kritiese wetenskap en die belydenis van die kerk, daai gesprek loop al oor eeuwe. Sedert die reformatie, eintlik het gaan al terug na die vroeë kerk, want dit is nou vir 'n volgende keer om daar oor te praat. En basies, wat ons gekry het is, Prof. Heinz en Prof. Jonker het geglo dat ons kan die kritiese wetenskap beoefen sonder dat het geloofsbedreigend vir ons word. So ons kan die belydenis onderskryf en dit en hierdie twee by mekaar hou. Nou, interessant is, as ons kyk na opvolgers van professor Jonker en professor Heinz by die onderskeie fakulteite, hier is twee voorbeelde. So, by Tikkies het ons gekry dat professor Dani Veldsmann, wat 'n familielid van professor Heinz is, ek dink is sy suster se seun, hy het natuurlik nou baie meer ingefokus op die kritiese Duitse wetenskap. En hy het 'n artikelkie geskryf in 1993 al, waarin hy hierdie histories kritiese benadering gebruik het. En dan haal hy so half tong in die kies, amper spottenderwys vir professor Willie Jonker aan, oor die opstanding van Jesus, wat hy dan nou sal beskryf as iemand wat in die belydenis glo en staan, maar wat nie regtig die kritiese wetenskap onderskryf en deurworstel het nie. En dan haal hy hier aan vir Jonker wat gesê het, wat die opstanding betref, is ons daarvan oortuig dat diegene gelyk het wat sê dat die bronne duidelik is oor die verskyninge van Christus na sy dood en die getuienisse gaande die leë graf, om grond te bied vir enige onsekerheid aangaande die werklikheid van die liggaamlike opstanding van Jesus. So hy quote nou, hy haal aan vir Willie Jonker, as 'n voorbeeld van iemand, wat nou nie die kritiese bybelwetenskap ernstig opgeneem het nie, en hulle sê precies dieselfde van Johan Heinz. En dan experimenteer Veldsmann nou in sy artikel, met die kritiese bybelwetenskap, wat hy dan onder andere praat van, dat ons het legendes binnen in die evangelies, hy gaan uiteindelik dan experimenteer met die idee, dat Jesus sy lichaam gesteel is, deur van sy disciples, en uiteindelik, dan sluit hy aan, hier teen die afsluiting, by sy einde, by Rudolf Bultmann se werk, wat hy dan probeer, min of meer dit so bietjie aanpas, maar min of meer dieselfde type traject probeer volg, in hierdie artikel. Een ander voorbeeld, ook in Stellenbosch, ook een Jonker, maar hierdie keer is het Louis Jonker. Louis Jonker is een professor in Oud Testament nou daar, en hier was dus een hoofstukkie van hom oor die opstande, waar dit was Fritz Gaum wat vraag vir hulle gevraat, en hoor gegaan, ek net vir julle so'n stukkie lees van Jonker se beskouwing oor die opstanding van Jesus. Hy sê hier die, my geloof in die opstanding is van sentrale belang, maar dan van die begin af bygevoeg word dat dit nie om historiese belang gaan nie, maar wel om geestelike en teologiese belang. En later vraag hy, wat sou jy sê as Jesus nie werkelijk uit die dood opgestaan het nie? En dan antwoord Jonker en hy sê, as wat jy nou vraag sou beteken, Jesus het dalk nie fisies uit die dood opgestaan nie, sou dit steeds geen probleem vir my geloof skep nie. Later sê hy, as dit sou blyk dat Jesus nie fisies, of dit sou natuurlik ook omwees letterlik uit die dood opgestaan het nie, neem dit niks weg van die feit dat ek God na sy menswording as lewende Here kan bely nie. So, wat interessant is, as ons kyk na die volgende generasie, na Jonker en Heinz, nog 'n Jonker en 'n Veldsmann, dan sien ons as dit ware, hier is ouens wat dan nou met die kritiese bybelwetenskap nou ergens gemaak het, maar wat dan gebeur is, dan sien ons dat hier 'n krisis en 'n spanning met die belydenis kom.
En die vraag is daarom of hierdie model wat Heinz en Jonker in hierdie boek verdedig het, of dit nog vandag werk. Dit is een kritische wetenskap by universiteit en die getrouheid aan die belydenis. En my verstaan is dat dit ongelukkig nie vandag meer suksesvol bedryf word nie. So dit is nie Heinz en Jonker se skuld nie, maar ongelukkig het daardie droom, daai ideaal van hulle lyk dit vir my nie suksesvol uitgewerk in die huidige teologiese landskap. In Suid-Afrika, ten minste wat die NG teologiese opleiding aangaan nie. Nou, net so 'n paar gedagtes om dan nou te probeer net hier saam te vat. Ek sal in die volgende keer gaan ons bietjie in meer detail kyk. Julle sien ek het 'n klomp name. Ek is so opgewonde want ek het hulle almal in detail die afgelope klomp jare gaan bestudeer en ek het ongelooflike goed om julle te vertel van hierdie dinge wat ek bestudeer het en van hierdie ouens se lewens. Hulle persoonlike intriges ook in hulle eie groot word en wat hulle gestudeer en sulke tipe goed. Maar wat ek graag vir julle net wil mee afsluit vandag is die volgende. Een van my pelle wat in Cambridge sy PhD ook gedoen het, ek bel hom nou die dag en hy is by 'n seminarium in Amerika en hy is professor nou daar aangestel en ek sê vir hom, hoorie so, sê vir my, as jy nou vir my moet vergelyk die Ivy League universiteite, dis nou Harvard, Yale, die Princeton universiteite wat van die oudstes is en die langste al hulle fakulteit teologie het. As jy hulle vergelyk met van hierdie seminariums waar jy nou is, watter van hulle gaan vir jou die breedste blootstelling gee aan al die verskillende standpunte bronne, as jy nou byvoorbeeld oor die evangelies werk of Paulus? En hy sê toe sonder enige probleem, hy sê as jy na die Ivy Leagues toe gaan, gaan hulle vir jou nou die radikale linkse goed voorskryf. Hulle gaan nie eers vir jou die behoudende standpunte saam met dit gee. En hy sê toe, hierdie seminarium waar hy is, as jy oor die evangelies werk, gaan jy die liberale goed lees, jy gaan die behoudende goed lees, jy gaan al die verskillende standpunte kry en dit gaan vir jou geleer word by 'n seminarium. En dit is so my merkwaardig, ek het dieselfde beleef in Engeland, ek het by 'n kritiese universiteit klas gegee, en toe ek die modules begin aanbied, toe sien ek die ou wat het voorgeskryf het net radikale linkse goed voorgeskryf, daar was nie eers behoudende stemme nie, toe ek anti-right en ander ouense goed net saam insit, toe word daar vraag gevra hoekom ek het wil doen. So dis merkwaardig hoe goed dinge die afgelope 30, 40 jaar verander het in die akademie. So kom ek sluit gauw af met hierdie klomp boeke wat julle hier sien. Hierdie groep boeke wat julle hier sien is die oorgrote meerderheid van hierdie ouens het die kritiese Bybelwetenskap ernstig opgeneem. Dis die ouens wat PhD's gaan doen het, wat Grieks en Hebreeus verstaan, wat die historiese bewussyn, die kritiese teologie, Descartes, Spinoza, Kant, Lessing, Reimarus, Bauers, Schweitzer, Bultmann, hulle het hierdie ouens so goed gaan deurworstel. En hierdie ouens kom nog steeds uit by die opstanding van Jesus, soos die belydenis het vir ons gee byvoorbeeld. En ek wil julle net bemoedig daardeur. Hier sit ek met 'n boekie wat onlangs verskyn het, van professor Robert Jaber. Hy het 'n PhD gedoen oor Duitse wetenskaplikes, bybelwetenskaplikes, wat as dit ware gemarginaliseer was, omdat hulle geglo het. Maar ons hoor nie van hulle in die voorgeskrewe boeke nie. En in hierdie boekie wat hy nou onlangs geskryf het, ontdek hy toe een professor wat 'n kritiese teoloog was, en wat sy standpunt verander het, en dis professor Ulrich Wilkins. So kom ek sluit af, en gou vir julle net hier een stukkie te lees, van professor Ulrich Wilkins, wat op gevorderde ouderdom weer by die Here uitgekom het. Hier vraag hulle vir my vraag, your theology, wat hy nou beoefen, has fallen out of fashion. Do you have an explanation for this? En dan antwoord professor Wilkins, we are dealing with no less than a captivity to radically critical liberal thought, what we might call the ugly wide ditch. Nou daai woord sal ek op 'n ander stadium verduidelik, het gaan terug na Gotthard Lessing toe, wat gesê, daar is die groot afstand tussen ons en die tekst. This ugly wide ditch into which many have fallen in the wake of the Enlightenment and the demythologization of the Bible by Rudolf Bultmann. This theology bears atheistic features and continues to spread. So kom ek sluit af en ek bemoedig julle net met hierdie verhaal van Thomas Oudon. Ek wil julle so aanmoedig om hierdie boek te kry. Hierdie professor was 'n kritiese teoloog, hy het by Bultmann by hierdie ouens se voete gaan sit. Hy het hulle teologie aangeneem, hy het die bonatuurlike verwerp, hy kon nie die opstanding van Jesus bely nie, dit is merkwaardig hoe hy dit verduidelik in die boek. En dan uiteindelik kom hy by die Here uit. En
dan gaan lees hy Augustinus en die kerkvaders, en dan kom die Here en hy raak sy hart aan, en hy kom weer terug by die Here uit, en hy onderskryf die belydenis van die kerk, en die Here het hierdie ou gebruik om in die Methodiste kerk vir die Here op te staan, hy is vervolg vir die Here, maar hy beskryf ook in hierdie boek, hoe dat die kritiese stemme ook hulle universiteit oorgeneem het, en dat jy gemarginaliseer word as jy nie met hulle saamstem. So om saam te vat, dis 'n hartseer dag, is dit nie, maar dit lyk vir my die model, die droom van Johan Heinz en Willie Jonker, om die theologiese wetenskap te beoefen aan die universiteit en getrouw te wees aan die belydenis in die NG Kerk, gefaal het. Maar, daar is hoop, is dit nie. As ons hulle werke lees, dan weet ons daar is werk om te doen. En die Here het 'n plan. En ek wil julle ouens uitdaag en myself, dat ons gaan bid en dat die Here 'n nuwe ding gaan doen, wanneer dit die Here se tyd is. Dankie vir die lekker saamkuier. Goeie dag vir julle. Totsiens.